Die Farmspace drukbewydingstoer moontlik gemaak deur King Price Insurance, Verbeck Voermel en Agricol. Farmspace, ons praat boer. Hallo, welkom by Farmspace. Staan by Willem Nel van Agricol, die buitepotch. En ons praat bietjie oor aanplantings in die Noordwes. Nou, ons het bietjie vroeër gepraat en ons verwys na jou droëland grasse, jou grasse onder besproeiing. Maar nou kyk ons na winter aanplantings onder besproeiing. Dit is iets waar almal deesdae kyk. Ons almal weet dat diere onder besproeiing en baie goeie manier is om jou kontant aan te vul en dat dit baie winsgewend is. So ons gaan bietjie by Willem hoor, wat is sy voorstelle vir hierdie area en wat dink hy oor die hele konsep? Willem, welkom weer eens. Dankie. Willem, sê vir my, jou voorstel vir wintergewasse of 'n winter aanplanting onder drukbewyding soos die ouens deesdae doen onder besproeiing? Kyk, daar is nogal redelike verskillende opsies en ongelukkig sal mens kyk na jou watertoevoer. As jy genoeg water het vir jou weidinggrasse, gaan jy definitief baie daar uitkry. As jy ou kyk byvoorbeeld na ons swenggrasmengsel wat ons het, hy het 'n vroeë blomtipe en 'n laat blomtipe swenggras in. Hy het 'n meerjarige raaigras in. Dis nou meerjarige weiding. Hy het 'n kropaargras in, hy het 'n bietjie rooi klawer in, sigorei in, tongblaar, dan kry jy 'n pak enstof saam met hom. Dit is nou eintlik nou vir kliënte wat lekker water het. Ja. Hy gee verkryklik baie goeie kos, baie kos op beslag. Hy is 100% werkverdrukbewyding. Die ander opsie wat daar is, is 'n eenjarige raaigras of dalk nou 'n meerjarige raaigras. Die ander opsie wat ek nog het is die een wat ons bystaan is die AgriLife 2. Dis 'n dekgewas mengsel wat ons aanbeveel. 'N groot komponent vir hom is haver. Hy het 'n ripperaduis in, hy het 'n Japaneese raaduis in, hy het bywieke in en hy het stoelrog in. So het my vroeg gepraat, het jy nog vir my gesê, jy kry hierdie mengsels nie wat meerjarig is. So is daar van jou kliënte wat hierdie mengsels gebruik en dan dwars deur die jaar onder besproeiing hardloop? Ja, veral op die swenggrasmengsel. Maar ek sê altyd vir die ouens, onthou net op die swenggrasmengsel, hy moet bietjie in 'n rusperiode ingaan. Ja. Enige iets van November, Desember en Januarie gee hom daai 3 maande kans dat hy net weer kan herstel, daarna kan hy weer aangaan met hom. Gooi en daai tyd gee maar so 'n bietjie ekstra weer in die grond in. Gooi ons weet ons grond hierso, jare se mielies, jare se mynwerk. Ja. Ons kan nie net oorgaan na jy daar stiksop is nie in die grond nie. Daar's koolstof is in die grond. Is dit maar proses, moet die ouens maar steeds kyk om agter in die grond. Nee, definitief. Ek sê ook altyd, weet wat die maklikste ding is, onthou en dit wat jy uithaal met die week aan terug sit ook. Die meeste kliënte vir my wat met hom werk, jy's na hierdie periode, hou hom lekker nat en hulle gee ons 'n bietjie net terug. Ja, net om hom weer bietjie, ek sê maar sê daai ekstra voete weer vir hom te kan gee. En ons dan met die besmis en alles gaan hy sommer volgende jaar groei lui baie. Lekker. Goed. Hier is dit onder besproeiing. As jy meer wil uitvind, maak seker jy mis nie ons boere daar. Dwars hierdie jaar of in hierdie video's nie. Ons gaan die landtoer. Dis iets om nie te mis nie. Tot 'n volgende keer. Totsiens.